Goeiedag almal. Ons het gister gesien hoe die Here vir Jeremia na sy volk stuur nadat hulle hulle rug op hom gedraai het om hulle tot bekering te roep. Maar toe hulle hierdie boodskap van die Here hoor, het hulle kwaad geword. Hulle het woedend geword en het hom sleg behandel en selfs in die tronk gegooi. En daar in die tronk met al hierdie ontberinge roep Jeremia tot die Here in Jeremia 17 vers 14 en hy sê: "Maak my gesond, Here, dan sal ek gesond word. Verlos my, dan sal ek verlos wees." Dit maak nie saak wie jy is, wat jy gedoen het of wat iemand aan jou gedoen het nie. Die Here is altyd gewillig en in staat om enige tragedie in jou lewe te verander na triomf. Jeremia het dit geweet, daarom roep hy uit en hy sê: "Maak my gesond, Here, dan sal ek gesond word. Verlos my, dan sal ek verlos word." Ons het gesien daardie woordjie gesond is rafa in Hebreëus wat beteken genees my, gee my verligting van my lyding. Ek wil ontspan en rustig word, want ek voel alleen en hulpeloos. Ek is besig om in mekaar te sink. En een van die name van God kom hier duidelik na vore: Jahwe Rafa, die Here wat genees. Maar Jeremia roep ook uit en hy sê: "Verlos my, dan sal ek verlos word." Nou die woord verlos is yasha in Hebreëus wat beteken red my, verlos my van vervolging, verdrukking en hierdie smaad. Direk vertaal is wat Jeremia eintlik hier sê is: Here, red my, verlos my van hierdie smaad, hierdie vervolging en verdrukking, want alleen onder u beskerming sal ek veilig wees. In hierdie vers is daar nog 'n naam van die Here wat duidelik na vore kom: Jahwe Yasha, die Here wat verlos. En Jeremia het hierdie gebed gebid op grond van wat die Here aan hom gesê het, daar in vers 7 en 8. Geseënd is die man wat op die Here vertrou en wie se vertroue die Here is, want hy sal wees soos 'n boom wat by die water geplant is en sy wortels uitskiet by die stroom en nie vrees as daar hitte kom nie, maar sy blad bly groen. En in 'n jaar van droogte is hy nie besorg nie en hou nie op om vrugte te dra nie. En op grond hiervan roep Jeremia uit en hy sê: "Maak my gesond, Here, dan sal ek gesond word. Verlos my, Here, dan sal ek verlos word." En direk vertaal sê hy eintlik: Here, ek voel hulpeloos, ek voel eensaam en alleen. My hele lewe is besig om in mekaar te tuimel. Gee my verligting en genees my van hierdie lyding, want dan alleen sal ek ontspan, sal ek rustig en kalm kan word. Red my, Here, verlos my van hierdie vervolging, hierdie verdrukking en hierdie smaad, want dan eers sal ek onder u beskerming veilig wees. Hoor het hierdie wonderlike uitnodiging van die Here aan elkeen van ons daar in Psalm 81 vanaf vers 14. Hy sê: "Ag, as my volk maar na my wou luister, gou sou ek hul vyande onderwerp en my hand teen hulle teestanders uitstrek. Ja, ek sou hulle voed met die beste van die koring en met heuning uit die rots sou ek jou versadig." Vir jou vandag, maak nie saak waar jy is en wat met jou gebeur nie, maak nie saak wat jou toestand is nie, is die Here se uitnodiging nog steeds die Here wat jou gesond maak, Jahwe Rafa, en die Here wat jou wil verlos, Jahwe Yasha. Dankie daarvoor, Here. Amen.